Jy is nou ingeskakel by Uit die Woord Digitaal se oggendoordenkings. Baie hartlik welkom, liewe vriende, aan elkeen van u vanmôre. Mag die Here ons in die geloof versterk vandag en sy woord vir ons open en ons bekragtig sodat ek en jy tot sy eer kan lewe. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons is besig met ons reeks uit die boek van Openbaring. En vanmôre gaan ons saam lees Openbaring hoofstuk 12. Ons lees vers 13 tot 17. Toe die draak sien dat hy op die aarde gegooi is, het hy die vrou agtervolg wat die seun in die wêreld gebring het. Maar aan die vrou is 2 groot arendsvlerke gegee, sodat sy na die woestyn, na haar plek toe kon vlieg. Daar word sy die hele vasgestelde tyd, weg van die slang af, versorg. Die slang het toe 'n stroom water soos 'n rivier uit sy bek agter die vrou aangespoeg, sodat sy deur die stroom meegesleer kon word. Maar die aarde het die vrou te hulp gekom. Dit het oopgegaan en die stroom opgesluk wat die draak uit sy bek uitgespoeg het. Die draak was woedend oor die vrou en het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God nakom, en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Die draak het toe op die seestrand gaan staan. Die boek Openbaring, broeder en suster, word in simboliese taal geskryf. En ons sien dan ook in vanmôre se gedeelte hoe simboliese taal deel vorm van hierdie hoofstuk. Gister het ons gesien hoe die draak, wat simbolies vir die Satan of die duiwel is, uit die hemel uitgegooi is met 'n klomp van sy bose engele. Hulle is op die aarde neergewerp en het oorlog gevoer teen die kerk en teen die gelowiges. Die vrou van wie hier gepraat word in ons teks, is al die ware gelowiges, die kerk van Jesus Christus. Hulle sal die helse aanslag van die duiwel teen hulle ervaar hier op aarde. Die duiwel wil die kerk van Jesus Christus heeltemal uitroei. En ons lees dat die kerk moes vlug vir die aanslag van die Satan. God kom sy kerk te hulp. Hy beskerm sy gelowiges. Hy laat hulle na die woestyn toe vlug. Maar die draak of die Satan stuur 'n waterstroom agterna om hulle te probeer vernietig. Die Here sorg dat die aarde oopskeur om die waterstroom in te sluk. Hierdie gebeure, broeder en suster, is in aansluiting by Paulus se woorde, wat daar in Efesiërs 6 vir ons opgeteken is, naamlik dat ons stryd 'n geestelike stryd is, en dat ons in 'n geestelike stryd gewikkel is as kerk van Jesus Christus. Johannes sê dat die oorlog nog nie verby is nie, al is die uitslag van die stryd reeds bekend. Die Satan en sy volgelinge is verslaan en sal finaal verslaan word en vernietig word. Hy probeer egter elke dag meer en meer mense aan sy kant te kry. En hy doen dit ook sodat mense teen Christus in sy kerk kan optree. Hy probeer sy bes om te verhinder dat enige iemand wat aan sy kant is, na God toe oorloop. Almal wat aan Christus behoort, veg aan God se kant. En hy gee hulle die versekering dat hulle die oorwinning sal behaal. God kan nie die oorlog verloor nie, en ons moet sorg dat ons nie in die stryd deur die bose verlei word nie. Moenie jou toewyding aan Christus laat verslap nie, broeder en suster. Jy is deel van 'n vernietigende oorlog, en daar is nie tyd vir besluitlose mense in hierdie wêreld nie. Ons is 'n strydende kerk, met Jesus Christus as oorwinnaar. Ons moet elke dag stry teen die bose en verkeerdhede in hierdie wêreld. Ons moet aan Jesus Christus vashou met gelowige harte, met sy woord in ons hande en in ons harte. En ons moet die oog op hom gerig hou elke dag van ons lewe. In Christus is ons meer as oorwinnaars. Maak nie saak hoe fel die helse stryd is nie. Kom ek en jy gaan vandag met die swaard van Christus en met sy woord in ons harte en in ons hande die wêreld in
Ons lewe as oorwinnende Christene. Ons lewe triomferend en ons hou die oog op ons Heiland gerig. Mag hierdie dag vir jou geseënd wees. Kom ons glo van harte in Jesus Christus en in sy woord en ons lewe ook vandag tot sy eer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre in 'n nuwe dag u naam kan aanroep. En met groot dankbaarheid loof en prys ons u, omdat u 'n God is wat oorwin het. Ons is in Christus meer as oorwinnaars. En daarvoor, Here, loof en prys ons u vanmôre. Dankie dat u deur u woord vir ons wil kom toerus en kom leer. Bevestig u woord in ons harte deur die Heilige Gees. Dankie Here dat ons ook kan weet, u neem ons by die hand, u versorg ons, u beskerm ons, u lei ons op 'n pad van oorwinning. Ons loof u vir hierdie dag, Here. Beskerm, behoed en bewaar ons en gee vandag vir ons alles om van te lewe, sodat ons lewens u kan verheerlik. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie vriende, 'n geseënde dag vir u.